So, ek weet nie of julle al gehoor het van Demodex. So Demodex is nou 'n myt wat, ons noem hom ook die wimpermyt. So die wimpermyt kom hier in mense oog, in die wimpers voor. En alle mense het dit. So mense dink altyd, dis nou grillerig. Ja. Maar hy hou eintlik net mense, hy eet net dooie velletjies en weet olies en so aan. So hy doen aan mens niks nie. Weet jy van wetenskap? Dis atome wat skud en draai. Weet jy van wetenskap? Van sterre tot jou slimfoonskerm. Weet jy van wetenskap? Van selle tot die wolke boe. Weet jy van wetenskap? Let's go! Welkom terug by Weet jy van wetenskap? Dames, here en Haridas. Ons sien uit vir nog 'n interessante episode wat ons gaan hê. Vandag het ek weer, soos altyd, maar veral vandag 'n baie spesiale gas, Dr. Liesel Higokotse. So ek wil graag vir dokter vra, wil dokter self aan die gaste, die kykers dalk voorstel? Dis reg, ja. My naam is Dr. Liesel Higokotse. Ek is 'n wetenskaplike by die Nasionale Museum en ek werk op myte. Dalk net 'n bietjie inligting. Ek's 'n Bloemfonteiner. So ek het by Jim Forshey skool gegaan en toe het ek by die Universiteit van die Vrystaat ingeskryf, my BSc, my BSc Honeurs en toe my meestersgraad gedoen en toe het ek Marion Eiland toe gegaan vir 'n jaar en daarso studie gaan doen vir my PhD. So ek het my doktorsgraad verwerf by Stellenbosch Universiteit. En dit was in 2006 en toe in 2006 het ek begin werk by die Nasionale Museum as 'n wetenskaplike. En so, dokter, elke episode het ek wat ek noem die premium blonde oomblik, maar hierdie keer is dit regtig 'n premium blonde oomblik. Dokter is 'n akaroloog. Ek hoop ek spreek dit nou reg uit. Akaroloog. Ja, dis 'n akaroloog. Ja. So dit is akarologie is die studie van myte. So 'n akaroloog bestudeer myte. So akaroloog kom van die Griekse woord akari wat beteken basies baie klein. So is baie klein diertjies waarmee ek werk. En hoe sal dokter sê 'n mens kan 'n myt herken basies? So myte natuurlik is baie klein. Hulle wissel so van 0.1 mm na so 10 mm. Hulle is sulke ronderige diertjies met 8 pote. Hulle het nie vlerke nie, hulle het nie voelers nie. En hulle het kaakagtige strukture om mee te eet. Maar jy het meestal 'n mikroskoop nodig om daarna te kyk. Maar as mens nou dink, wat ons nou sal weet is 'n myt is 'n bosluis. Dis ook 'n tipe myt. So ek dink almal het al 'n bosluis gesien. Ja. En ek dink almal het slegte ervarings al met bosluise gehad. Ja, veral op mense honde en so aan. Ja. En dan waar kom die meeste myte voor? So myte kom oor die hele aarde voor. Mens kry hulle in die Sahara-woestyn, mens kry hulle in Antarktika, mens kry hulle in woude, in graslande. Hulle kom selfs in die see voor, in varswater, soos absoluut oral. Die diversiteit is baie hoog. Ek werk nou net eintlik op grondmyte. Nou grondmyte, daar kan tot, byvoorbeeld in die Weskaap, kan daar tot 20.000 individue wees in vierkante meter. En so in Golden Gate, dink ek, het ons al gemeet 15.000 individue per vierkante meter. So hulle kom maar in die grond voor en hulle kom selfs op 'n mens voor, of op mense diere, so hulle is oral. Ja, dis nou baie interessant. Ek weet so min van hulle eintlik af. Nou, die volgende vraag wat ek het, ons het gepraat met Dr. Butler 'n paar episodes terug oor die belangrikheid van wat elke organisme in die natuur speel. Wat se rol speel myte spesifiek in die natuur?
So die myte het nou verskillende voedings aanpassings. So byvoorbeeld die grondmyte is nou die ontbinders. So hulle sal nou dooie plantmateriaal in die grond afbreek en dan in die voedselketting het hulle nou daai funksie van maak nutriënte weer vry in die natuur, dat dit weer kan opgeneem word deur plante. Dis die grondmyte. Dan is daar natuurlik nou ander myte, soos peste en plaae, wat mens nie altyd van wil weet nie, maar hulle eet nou weer lewendige plante. So hulle kan landboukundige peste wees, en dan is daar ook predatore. Hulle eet, hulle kan die nematodes eet, wat die klein wurmpies is, ander springsterte, en dan kry jy die parasiete, wat nou weer, hulle het nou weer daai funksie wat hulle voorrig. Ja, daai ongelukkige funksie, wat vir almal interessant is, maar hulle wil nooit daarmee sit nie. Hulle sal liewers, dis hulle gunsteling ding om van te lees, maar dis die ding waarmee hulle die minste wil te doen hê in die regte lewe. Ja, exactly, ja. En hoe werk, as 'n mens na iemand wat met myte werk soos dokter, se dag in die lewe van iemand wat dit doen, of wat behels die meeste van dokter se werk? So, ek is nou basies 'n taksonoom. Ek doen so 'n bietjie ekologie ook, maar ek's 'n taksonoom. So, ek gaan veld toe, dan gaan versamel ek so 'n klomp blaarafval in grond, en dan vat ek nou die eksemplaar terug na die lab toe, en daar doen ek 'n ekstraksiemetode wat ons noem die Berlies trechter, wat basies 'n hittegradiënt vorm, dit is half sieve, so daar's 'n lig bo, en dan sit mens die grondmonster in 'n sif, en dan die lig bo laat al die myte afbeweeg, en dan vang ons dit in 'n klein houertjie op onderin. Dan sorteer ek dit onder die mikroskoop, dan wins ek dit aan in die versameling van die Nasionale Museum. So die Nasionale Museum het 'n baie groot arkeologie versameling. Ons het omtrent 280.000 myte in die versameling. En dit is nou net grondmyte of Oribatida, wat nou die wetenskaplike naam is. En soms kry mens, sien ek daar's 'n nuwe mytspesie. Dan kan ek nou die spesie beskryf en dan publiseer ek dit in 'n wetenskaplike joernaal. So ek is bevoorreg, ek kan nuwe name gee vir myte. Ek het al myte vernoem na Bloemfontein of Neville Hill, want dan kry ek dit daar. Of ek het al myte vernoem na mense soos Nelson Mandela, selfs my man het 'n spesie wat na hom vernoem is, en dan was selfs 'n karakter in Harry Potter. Ja, wat ek vernoem het na myte. Dis interessant, ek dink nie die mense het geweet waar hulle name vandaan kom nie. Nou, ja, nee, so wat ons doen is, kyk, dis 'n genus en 'n spesienaam. So die genus is meestal, dis lank terug al vasgestel, wat is die genus. Maar as mens nou 'n nuwe spesie ontdek, dan kan ek dit 'n naam gee. Dit is natuurlik Latynse name, maar dan vervorm ek dit net dat dit Latyns is. Soos byvoorbeeld Bloemfontein, kan ek vernoem dan maak ek dit Bloemfonteinensis. Ja, so dis die spesienaam. ja, ek hou van dit. Dit is seker verskriklik lekker om dit te kan doen. Soms sukkel mense om name uit te dink, want later dink ek, okay, kan nie altyd alles na Bloemfontein vernoem nie, maar ja, dit is nogal die lekker deel daarvan. En dit wys ook vir mense wat sê niks word ontdek of iets in Bloemfontein nie. Kyk, mense. ja. Daar word nog baie goed ontdek. Ja. En 'n paar interessante feite van myte wat dokter dalk met ons wil deel. Ja, so ek dink ons almal weet van huisstofmyte. Baie mense vra my altyd van huisstofmyte. Weet die mense wat stofsuiers verkoop het altyd 'n groot storie van kan al die stofmyte in jou in jou huis opsuig. Maar gelukkig in Bloemfontein het ons nie eintlik 'n probleem met stofmyte nie, want hulle hou van vogtige plekke en warm. So Bloemfontein is eintlik te droog. Ons het 'n studie gedoen in Bloemfontein, waar ons 10 huise gaan besoek het,
en samples gevat het van die matras en van die mat en van die banke. En in die 10 huise het ons net 2 huise gekry met klomp myte. En die grootste rede hoekom daar myte was dit was in die slaapkamer en dit het 'n ensuite badkamer gehad. So die vochtigheid was lekker hoog en het ondervloerse verhitting gehad. So dit was ook lekker warm. So dit is hoekom dit daar was, maar oor die algemeen gaan ons nie regtig myte kry nie. En as mens bang is, mense het myte in die huis, dan moet mens net sorg dat daar goeie ventilasie is. Maak maar die vensters oop en so aan. Maar ons het gelukkig nie 'n probleem hierso. En dan gepraat van as dokter met myte werk, moet dokter dan baie veldwerk doen na ander plekke buite Bloemfontein om soos verskillende myte te sien, of is daar daarom genoeg myte in Bloemfontein om op navorsing te doen? Bloemfontein is so half en half, ons het nou eintlik al baie samples gevat in Bloemfontein, jy weet, maar dis naby in die Nasionale Museum, jy gaan gou-gou. So nee, ons gaan nogal, ons ry nogal wyd. En natuurlik ook kry ons baie donasies van mense. Soos byvoorbeeld ek het nou donasies gekry van myte van Malawi en Zambië. So daai myte is ek besig om te bestudeer en in die versameling op te neem. Dan het ek ook 'n projek gedoen langs die see. Dit was nou lekker veldwerk. Dit was nou werk, dit was amper vakansiewerk, maar nie heeltemal nie. So ons het al om die kus gaan versamel, om te kyk of ons marine oribated myte kan kry. So ons het van Lambert's Bay in die Weskus, reg rondom die kus, tot St. Lucia bo in KwaZulu-Natal gaan sample. En ons het net 4 spesies gekry. Interessant genoeg aan die Weskus is daar niks. Ons het niks gekry nie, want dis te koud. As gevolg van die koue seestroom daar. En dan van Kaapstad tot Oos-London het ons 'n ander spesies gekry, en van Oos-London tot by St. Lucia het ons 3 ander spesies gekry. So dit is as gevolg van die temperatuur van die oseaan. Ja. En het dokter 'n gunsteling spesifieke soort myt waarop dokter al gewerk het? Sjoe. Ek hou maar van alle grondmyte, hulle is mooi. Ja. Maar ek hou daarvan om in die taksonomie is daar of die meer primitiewe myte en dan die meer gevorderde myte. En ek hou daarvan om met die meer primitiewe myte te werk. So. Kan ons dalk dit gaan dalk 'n bietjie uitwees, maar ek is nou so nuuskierig, wat is die verskil tussen die primitiewe myte en die sekondêre myte as 'n mens? Dit is nou eintlik 'n bietjie taksonomies gesproke, maar mens kan sien die primitiewe myte het hulle het sekere organe het hulle nie op hulle lyf nie, waar die meer gevorderde myte het van die organe soos sensoriese organe het hulle op hulle lyf. Ja, dit is nou interessant om daaraan te dink dat van hulle dit nou nie het nie. Ja, daar is omtrent van oribated myte, grondmyte is daar omtrent 12,000 spesies in die wêreld. So dit is 'n baie groot klop. En op die oomblik in Suid-Afrika het ons omtrent so 400 spesies. Natuurlik daar is nog baie werk vir my om nuwe spesies te beskryf. Ek dink dit gaan lekker wees. En dan gepraat van al die werk, watse projekte of goed is dokter nog by betrokke in terme van navorsing? So op die oomblik werk ek nou met die myte van Malawi en Zambië en Eswatini. Maar ek het sopas 'n projek klaar gemaak van myte wat aan my gestuur is van Gough-eiland. Ek meen, dit is 'n subantarktiese eiland en dit was regtig wonderlik om daai goed te kry. Ja, so miskien kan ek nog interessante feite noem. So, ek weet nie of julle al gehoor het van Demodex. So Demodex is nou 'n myt wat ons noem hom ook die wimpermyt. So die wimpermyt kom hier in mense oog, in die wimpers voor. En alle mense het dit. So mense dink altyd, o, dis nou grillerig. Ja. Maar hy hou eintlik net mense, hy eet net dooie velletjies en weet olies en so aan. So hy doen aan mens niks nie.
Maar dit is nou nogal 'n interessante ding dat almal het actually myte wat op hulle leef. Dit herinner my aan die mikrobiome wat ook mense hou nie daarvan om te dink aan hierdie mikroorganismes wat hulle beskerm nie, maar sonder hulle sal die mense nie gesond kan bly basies nie. Nee, dit is so. Ja. En dan nog 'n ding van myte spesifiek wat vir my interessant is was daar al gevalle waar iemand op iets heeltemal anders navorsing gedoen het en daar was dalk myte betrokke, toe moes hulle dokter inroep om te sê maar hoorie, is dit iets wat al gebeur het of nie? Nee, daarom nog nie, maar ek weet daar is mense wat in die wêreld wat nou al hulle doen forensiese arkeologie. So jy gaan dalk na 'n karkas toe of 'n lijk of ietsie en dan sien hulle ook hier's myte en dan roep hulle nou 'n arkeoloog in om die myte te kom identifiseer. Is daar ook hierdie is nou ook van onderwerp af, maar is daar is myte spesifiek stofmyte en allergieë dalk gekoppel aan mekaar? Ja. So party mense is allergies vir die afskeidings van die myte. So dit kan allergie veroorsaak in sommige mense. Ja, so stofmyte en die wimpermyt, maar meestal stofmyte, sommige mense is allergies vir dit. Ja, want ek weet die stof is altyd 'n groot storie, toe wonder ek nou of hulle... Ja, dit kan 'n rede wees vir sommige mense se allergie. Ja. Okay, en nou so vir die lekkerte gepraat daarvan, is daar nog 'n paar interessante feite dalk oor myte wat So ek het nou die dag toe lees ek 'n artikel raak van die mense wat hulle het eksperimente gedoen om te kyk hoeveel druk kan 'n myt vat. So hulle het dit gedoen op boksmyte. Nou boksmyte is myte wat hulle kan so in 'n bolletjie rol. So hulle trek hulle voete op en dan maak hulle kop actually nog toe soos lyk soos 'n saaitjie. So die mense nou gaan eksperimente doen met sulke baie klein masjienkies. En toe het hulle agtergekom die myt kan druk vat 560,000 keer sy liggaamsgewig. Ja, Wat dan verskriklik is. En dit is nou blykbaar ekwivalent aan die Titanic wat op 'n mens van 80 kg is. Jy weet. ja. Maar dit is natuurlik nou alles vir beskerming. Dat die predatore nie daai myt kan vang nie. Want ek bedoel die predator gaan baie sukkel om daai myt te kraak. Nog 'n vraag wat ek het, as ek nou dink aan sulke klein diertjies wat in ons wêreld is hulle lewensiklus, lewe hulle lank of nie eintlik so lank nie? Dit hang ook eintlik af waar hulle voorkom. In die pole leef hulle baie langer. So byvoorbeeld van die grondmyte in die pole kan tot 5 jaar oud word, waar hier in Suid-Afrika word so 'n jaar of 2 jaar oud. So dit is nou die grondmyte, dit is hoe lank hulle omtrent lewe. En is hulle soos kakkerlakke waar hulle in enige omstandighede half kan dit maak of is omgewingsverandering vir hulle 'n groot nee? Dit is hoekom dit so goed is, van hierdie myte kan gebruik word as indikators van hoe goed is die omgewing. Party van die myte gaan net nie in slegte omgewings voorkom nie. En jy gaan nie, hulle is nie kakkerlakke, hulle gaan nie skoonmakers wees in jou huis nie. Ja, so maar daar is indikator spesies wat sê dit is 'n goeie omgewing of 'n slegte omgewing. Dit is ek dink dit is vir my so interessant want dit is heeltemal nie. Soos ek dink nie mense wat kyk is al bewus van die bestaan van myte altyd nie. Ek dink dit is Ja, mens weet sommige mense praat van spinmyte of weet bosluise of so, maar mens besef nie daar's 'n hele wêreld van myte nie. Ja. En hulle is, as ek reg verstaan, ook in dieselfde, is dit familie as die spinnekoppe? So dit is die groot, hulle is so, nou raak ons baie taksonomies, en ek weet presies wat die, maar hulle is, nee, hulle is dalk in die superorde, as hulle weer, ja. So min of meer, hulle is
verwant. Ja, maar hulle is nou nie dieselfde as spinnekop Nee, en die nee, baie dis- baie anders. Ja. En baie kleiner sal ek raai. Ja, baie kleiner, ja. Alhoewel jy kry baie klein spinnekoppe ook, nee. Ja, dis waar. Was daar al verwarring met 'n myt en 'n ander klein dier van enige soort? Nee, ons weet as sodra mens onder die mikroskoop kyk, ja. Maar die mense in die publiek as Ja, hulle dit gaan sien, hulle dan gaan hulle sal dink, ja. Ja. So nou vir interessantheid as iemand kyk of iemand is dalk al of het dalk al 'n belang in myte en hulle sit op skool, eerste van alles, wat sal dokter vir hulle voorstel of vakgewys as hulle nou graad 9 is en dan later wat moet hulle kies om te studeer, miskien? Ja, so mens moet hom seker ook 'n belangstelling hê in goggas. Ja. Anders ja, ek mens gril daarvoor nie. Maar ja, ek dink om te gaan studeer moet jy universiteitsvrystelling hê want mens moet BSc gaan swat. So ek het BSc biologies gaan swat. Met entomologie en dierkunde was my hoofvakke. So dan het mens nou maar wiskunde nodig en lewenswetenskappe en fisiese wetenskappe, wat maar so skynhout en biologie en daai tipe van goed. En dan nou 'n persoonlike vraag, toe dokter in die dierkunde spesifiek was, hoe dokter besluit op myte, hoe dokter half as ek dit nog so stel, ingezoom daarop tussen al die ander goeters wat daar was. Eintlik het maar net my paadjie het maar net so geloop. Eintlik ek het belang gestel in entomologie en toe ek nou Marion Eiland toe gaan, daar's nie veel insekte op Marion Eiland nie, so toe moet ek nou op springsterte werk en myte. So toe begin ek my wêreld oopgaan vir myte en toe ek nou die werk kry by die museum. Dit was 'n akerologie departement, so toe het ek nou eintlik maar begin spesialiseer in myte. Daar's nie 'n kursus op universiteit wat jy kan vat in akerologie nie. So die pad is maar eintlik entomologie en dierkunde om daar te kom. Ja. Sommige mense wat entomologie en genetika, of weet want mense kan nog genetika doen op myte, maar dis nou die pad wat ek geloop het. En enige raad vir iemand wat dalk tans op universiteit is en iets soos dierkunde of entomologie of selfs genetika doen, wat se aanmoedigingsraad sal dokter vir hulle gee? Ja, dit is nou moeilik met mens moet 'n belangstelling hê in daai tipe van klein goetertjies. En almal is ook taksonome nie. Taksonome is mens kan amper sê 'n spesiale spesies, want jy sit by jou mikroskoop vir dag na dag na dag. I mean dit is fascinerende werk, maar vir party mense is die roetine te erg. Ja. So maar as daar 'n taksonomie, baie van die kursusse het 'n taksonomie module, al is dit insekte of spinnekoppe of enig van 'n dier, invertebraat. Kyk of jy daarvan hou en dan dan is dit 'n rigting om in te gaan. En 'n laaste vraag voor ons saam so in teorie te beweeg. Is gepraat van mikroskope, is daar seker 'n mikroskoop wat dalk die beste werk op die oomblik in die navorsing of Ek noem maar 'n ouerige mikroskoop, maar 'n mikroskoop moet 'n baie goeie lig hê. So ek werk eintlik met 2 mikroskope omdat dit so klein is. So die een is net 'n disseksie mikroskoop waarmee ek net sorteringswerk doen en dan het ek 'n ligmikroskoop. So op die oomblik werk ek met 'n Nikon ligmikroskoop wat ten minste 40 maal vergroting het of 100 maal vergroting. Ja, met 'n goeie lig. En dokter sê dit werk goed vir dokter. Dit werk goed vir my. Ja. Okay. So samesweringsteorie, moet ek hierdie hoed uithaal. Hierdie hoed kry weg. Hy spring uit soos 'n padda elke nou en dan. So is daar enige iets wat dokter met ons wil deel? Onthou as dokter die hoed aan het, hulle mag nie oordeel nie, hulle mag net. Ja, so baie mense sê vir my myte byt. Myte byt nie, want baie mense sê ek werk in die tuin en dan loop die goeters op my, dis myte en hulle byt my. Dis nie, daai myte gaan jou nie byt nie. Dis maar waarna ek kan dink. En dan
Party mense praat ook van miete, maar miete is iets anders. Ja. Hierdie is myte. Ja, wat ek dink daar's ook 'n verwarring. Mense dink ook aan die Engelse termites. Ja, dis iets heeltemal anders. Ja. Termites is 'n insek. Ja. Maar myte is 'n myte. Ja, is 'n myte in Engels is mites. dink ek. Mites. Okay, Ja. dis nou ja, so en ek dink die skuldige party met die mense wat gedink het hulle was deur myte gebyt is seker muskiete teen. Muskiete of skorpioene of spinnekoppe, enigiets anders. Ja. So hulle is nou nie so skadelik daarom Nee. vir mense. Nee. Soos, ons het hulle eintlik meer nodig as wat ons alle moet verwerk. Beslis. Ja. Baie dankie vir al dokter se tyd. Dit was so lekker Okay. geselsie gewees. Goed Baie te julle sien. sien julle volgende keer. Bye bye. Weet jy